Hierdie skuif van Marlene en Hendrie om te sê en te erken ons is in die sop, het baie domino's laat val. Ek kan sien hoe moedeloos julle is en hoe nederig julle is oor julle foute en wat ook al gebeur het in julle lewe. So opgewonde is ons as julle eers die prentjie sien van wat ons probeer vir julle wys. Gaan julle baie moed hê. Daar is 'n nuwe toekoms vir die volgende 10 jaar. Ten minste. Ten minste vir die gastehuis wat weer gaan begin lewe van die begin af. Ek is sommer half jaloers op die ou wat by ons gaan oorneem, want dit dis wonderlik, regtig.